Want as ons dalk net besef, net so nie perfek soos wat die ander persoon is van wie ons nie hou by die familie of waar ook al nie, net so nie perfek is ons ook nie, okay? Soos wat 1 Korintiërs 13, die hoofstuk van die volmaakte liefde, Jesus se liefde vir ons sê, liefde is om dit te doen, liefde is om dit te doen, okay? Al praat daai ou groot, al breek daai vrou die heeltyd en altyd en wat ook al, okay? Vra vir die Here, Here, ek wil hierdie 1 Korintiërs 13 liefde uitleef. Dis Jesus se hart, okay? En dit raak makliker om te wys vir mense as ons ook besef, ons is ook feilbaar en ons is nie foutloos nie. En ook toe sien ek Abba sê vir my, Letitia, sê vir hulle, dink hier aan, soos die goeders wat U my al vergewe het, die goeders wat U my nog elke dag vergewe, as ek in lig van dit kyk na wat hulle doen en hoe hulle my irriteer, weeg dit regtig op. En ek sien hoe Abba sê, my kinders, julle sal sien man, as julle net so daarna gaan begin kyk en net so daaraan begin dink, sal jy sien jou irritasie levels met daai ander mense gaan sommer begin afneem. Want jy besef, ooh, toggie, wat vergewe Jesus my alles.